En Adrian, sê gou vir my, as mens, ek dink met sport, die ouens wat sport doen, dit is asof hulle maar, dis a gamble, want ek meen sport, dis so min ouens wat het ons land maak. Ja, ek meen, as mens kyk in rugby, is Skalk Brits, wat eintlik a haker is, hy was in die tyd van John Smith, so hy kon nie daai myn posie kry nie, hy het onderhouding gespeel, maar dis toch a gamble om te sê, en vir my entrepreneurs, die ouens wat ek al mee gepraat het, dis altyd ouens wat bietjie van a high risk, high reward ding is, en as ek na jou kyk, jou story, ek meen ek het a story wat jy gesê het van jy het letterlik die website se geld het jou in a casino gemaak, so dit is maar, is dit a ding wat jy voel, jy is maar, jou spoed is hoog. Ja, my spoed is baie hoog, dis precies dit.